Moedersdag 2024. Ek het hierdie jaar iets heeltemal anders gedoen as die normale en ek dink dis seker hoekom ek teen gisteroggend 8:00 nog nie geweet het waaroor ek wil praat nie. Dis maklik om op Moedersdag te sê ek hoef nou nie baie moeite te doen nie, want dit is ons Moedersdag, so vertel net hoe goed en oulik is enige mama. Is nou nie moeilik nie. Maar ek wou graag dit hierdie jaar anders doen. Aan die einde van die film Wonder Woman, sê sy die woorde, sy sê, "Only love can truly save the world." Nou ek weet, dis nou nie, sy het nou nie voor in 'n kerk gestaan toe sy dit gesê het. Only love can save the world. En ek wil begin deur vanmôre net een keer vir die paas iets te vra, en dan gaan ons nou die paas verder uitlos, want is Moedersdag. Is dit reg so, moeders? Mag ek net gou een ding vir die paas sê? Ja. Okay, maar dan moet ek net ten minste een hand sien, as bevestig, dat sy, dankie. Paas, ek gaan net een sinnetjie sê, dan kan jy ontspan. Al wat jou vrou wil hê, is dat jou regtig sal lief hê. As ek het nou voor die tyd gesê, dan sou al die maas gesê het, yes, jy mag iets sê, Dion. Only love can save the world. As daar omstandighede in jou huis is, wat nie lekker is nie, gaan net liefde dit kan regmaak. Die liefde van God en liefde onder mekaar. Die Bybel gaan so ver om te sê, hoe sal die mense weet dat julle kinders van God is? Die liefde wat onder mekaar is. Deel van ons visie wat ek jare terug gepreek het om te sê, ons wil saam 'n atmosfeer van liefde, dis ons kerk, ons gemeente se visie, ons wil saam 'n atmosfeer van liefde hier skep, waar mense kan inkom, Jesus ontmoet, Jesus leer ken en Jesus voorstel aan hulle vriende. Dis die droom en die visie wat ek 10 jaar terug vir ons gemeente gekry het, toe ek een aand vir baie lank gebid het en gesê het, Here, ek is in Koster, ken die Koster? Ek is nou daar, wat wil jy, moet ek doen? En al wat by my opgekom het, is die gedeelte wat sê, Hoe sal die mense weet dat julle kinders van God is? Dan kom Paulus baie later in een van sy briewe, dan sê hy staan voor 'n gemeente, of hy skryf vir 'n gemeente, hy sê, ek wil julle vanmôre komplimenteer, dit was vir my so lekker toe ek gehoor het, hoe goed dit geestelik met julle gaan, en die liefde tot alle heiliges. En toe lees ek die vers na dit en toe sê ek, nou is dit nie meer lekker nie. Want die vers na dit sê, mag dit met jou in alle opstandighede gaan, soos wat dit met jou geestelik gaan. Baie jare terug het ek gepreek, toe ek nog net 'n jeugpastoor was, toe sê ek, as ek vanmôre 'n uitnodiging moet maak om te sê, as jy wil hê ek moet saam met jou bid, dat dit in jou gesondheid, jou finansies, jou huis, jou huwelik, jou verhouding, as ek 'n uitnodiging kan maak en sê ek wil vanmôre saam met jou bid, dat dit alles met jou so goed sal gaan, soos wat dit geestelik met jou gaan. Is daar enige iemand wat wil vorentoe kom? En toe het nie een eers beweeg nie. Maar dis die realiteit. Paulus kom en sê, Ek wil hê dit in jou hele lewe so goed moet met jou moet gaan, soos vir dit geestelik met jou gaan. En daarom kom die Bybel en sê, vanweer die tyd, as ek moet vat hoe lank julle nou al die Here ken en dien en al die goeie, is baie van julle veronderstel om al leraars te gewees het. Nou ek weet nie hoekom ek daai gesê het nie, het was glad nie op my notas nie. My notas het begin aan die einde van die film van Wonder Woman. Only love can save the world. Want so lief het God die wêreld gehad.
Soms vra ek myself, waar was Josef toe Jesus aan die kruis gehang het? En baie mense het dit al vir my gevra. Baie mense het al vir my gevra, hoekom lees jy net van sy ma? Napoleon het gesê, my opinion is that the future of a child, good or bad, depends mostly on its mother. Kom ons wees eerlik met vandag met mekaar, asseblief. Ek wil nog gesê, asseblief manne, maar hy is baie vrouens ook. Ek kan baie duidelik sien wat sy invloed een ma op een kind het en wat sy invloed een pa op een kind het. Glo my. Mens sien dit duidelik. En weet jy, wanneer sien jy dit die duidelikste? 25 jaar plus. Dan sien jy dit baie mooi. Ek sê nie, dis veronderstel om so te wees nie. Napoleon het eendag gesê. Ek sê nie, dis hoe dit veronderstel is om te wees nie. Ek sê, dis wat een mens kan sien. Hoeveel invloed een ma op een kind se lewe het. Psalm 127 vers 3 in die Nuwe Lewende Vertaling kom en sê, kinders is een gave van die Here. Die vrug van die moederskoot is een beloning. Kinders is een gave van die Here. Met ander woorde, as jy as mama dit kan reg kry om jou kind so op te voed, dat hy sy gave uitleef, dan wil ek amper vir jou sê, jy was a superwoman. Ek weet nie hoe om dit te beskryf nie. As jy as mama jou kind kan help om sy gave te ontdek, het jy so baie gedoen. As jy as mama kan help om jou kind te motiveer, te inspireer, en ek weet baie van die papa sal sê, ja, maar is omdat ek altyd die pak sla werk moet doen, en mama kan net liefde gee. Nie altyd nie. Vir my, my dogtertjie pak gee, is nie so makkelijk nie, vir mama is dit baie makkelijk. Seens is een ander story. En elkeen van ons wat hier sy huise, lyk dinge anders. Elkeen van ons. Maar die invloed wat een ma op een kind het, ek wil amper sê, bly net altyd totaal anders. In een berig, en hoor baie mooi, in die Sunday School Times, sê Dr. Breckenridge vir sy ma, hy vra vir haar, hy maak hier die stelling, hy sê, mama ek dink, en dit was nou in Engels, ek het dit nou net vertaal Afrikaans, hy sê, mama ek dink, ons is heeltemal te streng groot gemaakt, mama was dan baie erg met ons gewees. Toe antwoord sy, en sê, wel William, die dag as jy 3 sulke goeie, suksesvolle predikante, soos julle 3 groot gemaakt het, kan ons weer gesels. Een ma wat 3 seuns gehad het, en al 3 is suksesvolle predikante. En hy kom en sê, mama, ek dink jy was bietjie streng, en sy sê, ok, ons kan al oor praat, die dag is jy 3 sulke suksesvolle predikante, soos julle groot gemaakt het. Een ma wat ten spuite van nog steeds net krediet gee en sê, eindelijk wil ek jy nou nie jou uitsonder nie, maar jy doen so goed en ek is so trots op jou. Die dag as jy een kind groot gemaakt het wat so goed soos jy is, dan kan jy vir my kom sê ek was te streng. Dis so een ma is. Dis so een ma dink. Paulus kom en hy vertel in 2 Timoteus 1 vers 5, Kom, beskryf hy eindelijk ook een pastoor, hy pastoor sy naam is Timoteus, en hy kom herinner om en hy sê, weet jy wat, dieselfde geloof wat in jou ouma en in jou ma was,
is ek oortuig van, is in jou ook. Weer een stuk baie keer gesê, nee, dit is nie fair nie. Hoekom nou die ouma en die ma? Waar is die pa gewees? Nee, die pa het hom seker pak gegee, ek weet nie. Ons allemaal ken vir Timoteus die Bybel, ons allemaal weet wat hy alles gedoen het. Hoe trots daarop sal jy wees as seun of man of pa vandag miskien? As iemand by jou kan kom en sê, weet jy wat, dieselfde geloof wat jou ouma en jou ma gehad het, ek is oortuig van die selfde geloof is in jou ook. Wat een getuienis vir een ouma en een ma. Wat een getuienis as iemand aan jou kyk en sê, jes, weet jy wat, nee, jy is net soos jou ma. Nou, dis nou een versigtige ding wat ons moet sê, en ek sien daar is nou klaar een pa wat... Ek praat nou nie van die, as jy vir jou vrou sê, jy is net soos jou ma nie. Ek praat nie van die ene nie. Want ek het gesien toe ek het sê, daar is nou een paar wat begin smile. Ons hoor meeste van die tyd net, jy is net soos jou pa. Jy moet nie soos jou pa wees nie. Ek praat nie van daai nie, ek praat van wanneer iemand na jou toe kan kom en sê, joh, weet jy wat, ek het op een stadium gedink, ek sou graag alles wil gaan lees het, wat Timoteus se ouma en ma gedoen het. Iets het net vir oomblik vir my gesê, ek wonder wat se Wonder Woman was hulle. Wanneer laas het iemand na jou gekyk en vir jou gesê, Jes, weet jy wat, nee, ek kan sien, jou ma het een incredible job gedoen. Sy brand nie al pampoenies, het hy nie. Wat een inspiratie, Paulus, hierdie incredible man, wat kom en praat oor Timoteus. Baie van ons, wat hier is vandag, ek denk meeste van julle ken van Martin Luther. Baie van ons weet, wat hy alles gedoen het. Hoeveel van julle wat hom ken, weet, dat sy vrou 6 kinders groot gemaakt het. En 4 kinders aangeneem het. 10 kinders. Hom ten volle ondersteun het. Pa gewees het. Omgegee het vir baie ander kinders. Maar ons hoor Martin Luther, yes. Vir 'n man om 'n yes te kry, het jy 'n vrou nodig wat nie omgee oor die yes nie. Sy is net daar. As ek vandag vir een oomblik vir julle alles wat moet vertel, wat my vrou maar net moet doen, iemand het nouydag vir haar gesê, nie nouydag nie, hele paar jaar terug gesê, Belinda, jy is so gelukkig, ek wil ook met 'n pastoor getrou het. Alles is so perfect altyd. Toe sê Belinda net, nee, ek denk nie, gelukkig het ek het nie gehoor nie, sy het mooi vir my na die tyd vertel. Hulle is nie rarig meer vriendinne nie. Ons as mans het geen idee, wat ons vrouwens alles doen nie. Ons het rarig geen idee nie. Ek het laas jaar, en ek het weer die video gaan probeer soek, maar kon om nergens kry, en ek het laas jaar so'n video gewys van 'n pa wat sê, ach, ma, dit so lekker, en sy le tot wat die tyd in die bed, en as die kinders by die school is, dan les sy een boek lees, en so en so, en toe sê, ek wens ek was ma, onthou julle dit laas jaar, toe ruil die rolle om vir een dag. Halfpad deur die dag, toe sê die pa, asseblief, ruil net terug. Toe verlang hy om by die werk in die kantoor te sit met die telefoon, of daar wees. En ek sal nooit vergeet nie, meeste maas sal het baie goed onthou, die pa toe die rolle omgeruil is, toe dink hy, ok, hy gaan net vir 'n oomblik in die badkamer sit. Want daar kan hy daarom net die deur toemaak, kom aan maas, julle weet hoe dit voel, net vir 'n oomblik. Mama, wat doen jy? Gaan jy lang wees?
dit het nog nie een keer met my as pa gebeur nie. Ek ken dit nie. Maar 'n ma ken dit. 'N Ma ken dit baie, baie goed. Of jou ma nog hier is of nie is nie. Of jy al 'n ma is of nie. Ek wil weer vir jou lees, Genesis 3 vers 20 in die Nuwe Lewende Vertaling. Die mens het sy vrou Eva genoem, omdat sy die moeder sou word van alle mense op die hele aarde. Daai is 'n groot vers. Om vrou te wees beteken, God het jou mama gemaak van die hele wêreld. Is geen wonder, dat op hierdie stadium in Suid-Afrika, is die meeste sielkundiges en beraders nou die laaste 10 jaar vrouens. Die mees suksesvolstes is allemaal vrouens. Ek dink hulle harte is net anders. Ons kan dink aan 'n hele paar, ons kan dink aan Moses se mama. Farao sê dat hulle al die kinders onder die ouderdom moet doodmaak en Moses se mama sê, ek gaan 'n kans vat. Ek sit hom liewer lewendig in 'n mandjie en gee hom 'n kans. As wat ek hom persoonlik net moet oorhandig en afstaan. Dis 'n moederhart. 'N Ma sal altyd vir haar kind net nog 'n kans gee en nog 'n kans gee en nog 'n kans gee. Ek weet van mamas. En ek gaan nou net twee voorbeelde neem. Die een is, ek weet van mamas wat hulle dogters saam met seuns op dates laat gaan, wat daai ma al vir my gesê, Dion, ek bid die hele tyd deur, want ek ken daai knaap. Maar sy het dit gedoen. Ek ken ma's wat nagte deur bid, wat nagte deur by die Here pleit. Ek ken ma's soos Moses se mama wat sal sê, ek sal enigiets doen. Maar die belangrike ding is, sy het geweet dat God haar nie in die steek sal laat nie. Sy het geweet dat God 'n plan het. Daarom was sy bereid om dit te doen. Die bekende ou Charles Spurgeon, dink baie ken hom ook. Hy skryf hoe hy goed kan onthou hoe sy ma sondae aande vir hulle die Bybel gelees het en dan verduidelik sy so bietjie. En hy skryf hoe sy elke aand by hulle gepleit het om Jesus aan te neem en naby hom te bly. In 'n artikel skryf Charles sy pa een aand toe sy pa al jare terug oorlede is, skryf hy hoe sy pa een keer wat baie weggewerk het, bietjie vroeër as normaal van 'n diens af gekom het. Dit was donker by die huis gewees, skryf hy, het geklink of almal al slaap, en soos hy naby by die huis gekom het, net voor hy die deur oopmaak, hoor hy 'n vrou wat so saggies huil, so fluister huil. En hy stap om die huis of die gebou of waar ook al dit nou was, hy sê nou nie wat sy gebou dit was nie. Hy sê en hy hoor, sy pa hoor hoe sy ma by die Here smeek en pleit, dat sy wil en sy plan vir hulle lewens in vervulling sal kom vir haar kinders. Groot name, wat mamas gehad het, wat by die Here gesmeek het, dat sy wil in hulle lewens sal geskied. Ek het jy gesê, ek wil dit hierdie jaar bietjie anders doen. Ons hoor altyd van die manne en die massiewe goed wat hulle gedoen het. John G. Lake, wat die stigter
amper stigter van die AGS kerk is, die apostoliese geloofsending. Ek gaan nie baie tyd daaraan spandeer nie, ek wil klaarmaak. John G. Lake het sy lewe amper gegee en sy vrou sin vir die kerk. Suid-Afrika toe gekom en al wat hy kon doen het, is hy sendingwerk gedoen, mense gesê, kom tot bekering en as hy sy siek was, het hy gebid vir hulle. Dis waar ons kerk se naam vandaan kom, die apostoliese geloofsending. Dit was net sending gewees, dis hoe hy ontstaan het uit sendingwerk uit. En hy was so besig gewees, en hy het so min tyd aan sy vrou en kinders spandeer, dat sy vrou uiteindelik gesterf het, dat sy kinders, nadat sy vrou gesterf het, vir 'n hele lang ruk baie kwaad vir hom was, en gesê het, hy is die oorsaak dat sy ma oorlede is. 'N man wat, 'n incredible, hy duisende mense na die Here toe gelei. Mense reg oor Suid-Afrika, sendelinge, hy het hulle allemaal op 'n stadium by mekaar geroep en vir hulle gesê, luister ouens, ons kan julle nie meer betaal nie, so jy moet 'n besluit maak, jy is of vry om te gaan, of ek weet nie wat ons gaan doen nie. Dat die sendelinge wat saam met hom gewerk het, gesê het, ons is bereid, niemand van ons gaan opgee nie, ons gaan aanhou met die sending werk, al wat ons vra is, indien ons, of ons vrouens, of ons kinders sterf, terwyl ons besig is met sending werk, sal jy asseblief kom om hulle te begrawe. Vir baie jare lank het ek gedink, wow, wat 'n incredible man. Totdat ek self 'n vrou 3 kinders gekry het. Totdat ek self met pastoors kinders begin praat het wat sê, Dion, ek is bitter jammer, ek haat die kerk. Nie die Here nie, die kerk. Ek kan nie onthou dat my pa een keer in sy lewe by 'n wedstryd was nie. Ek kan nie onthou of my pa een keer in sy lewe saam met my gebid het voor ek gaan slaap het nie, my maat elke aand. Incredible man. 3000, 5000, 7000 lidmaat kerke. Leier van daai gemeente, daar's pastoors kinders wat vandag in vandagse tyd met my praat, ons het gister daaroor gepraat. Seuns wat kom en sê, my pa was voltyds in die bediening, sy hele lewe lank. Op 65 moet jy op pensioen gaan, dan sê hulle vir hom, bye, dankie vir jou hele lewe en jou vrou en jou kinders en almal, cheers, bye, en hy het nie sy huis nie. Hy het 'n vrou wat hy moet versorg. Hy kinders, pa, ek wil jou vandag vra, om nie te besig te raak, om jou vrou en jou kinders te vergeet nie. 'N ma kan net soveel doen. Ons het 'n paar groot name vanoggend genoem. Sonder daai ma, sonder daai vrou, sou daai man dit nie kon doen nie, dis die waarheid. Maar elke een van daai manne wat John G. Lake insluit, het so skuldig gevoel, dat John G. Lake Suid-Afrika verlaat het en teruggekeer het Amerika toe, as gevolg van die geskil tussen hom en sy kinders, toe sy vrou oorlede is. Gaan lees die hele verhaal, prachtig. Ek dink nie ons as mans besef, wat ons vrouens doen nie. Spreuke 31 vers 26 tot 28 en 31. Vers 26 sê, sy praat met wysheid, hy praat van 'n vrou, sy praat met wysheid, sy gee raad saam met liefde, sy hou toesig oor alles wat in haar huis gebeur. Hierdie is baie waar, sy verdra nie luiheid nie. Vers 1 en vers 28, haar kinders staan op en prys haar, haar man spog met haar. Vers 31,
Gee vir haar die waardering wat sy verdien. Laat sy erkenning geniet in die stadspoort op grond van alles wat sy gedoen het. Met Spreuke 31 wil ek ons allemaal los vandag. Gee haar die erkenning wat sy toekom. Nie net op Moedersdag nie, maar elke dag. Maak nie saak hoe lang sy nie meer saam met jou is nie. Sien waar het gaan nie. Ek hoor te min mans deesdae vertel hoe goed sy ma vir hom was. Moet nie vergeet nie. Ons is baie vinnig om te vertel hoe sy ons met die paplepels gejaag het en al hy goede. Maar moet ook nie wag tot sy vir jare nie meer daar is voor jy dit begin doen nie. Kom ons sluit die oor. Here, ons kan nie sonder ons mamas nie. Ons kan nie sonder ons vrouens nie. Jy het die vrou van die begin af met Eva, die heel eerste vrou, het jy die vrou gemaak om 'n mama te wees vir die hele wêreld. Dit is net 'n vrou wat ander kinders kan lief hê en versorg asof dit haar eie is. Dankie vir die voorbeeld dat ons van soveel mamas ontvang het. Dankie dat ons vandag van groot, ek wil amper sê, in menslike oomans helde kon hoor. Die werk wat hulle gedoen het, lees ons vandag nog van. Ons hoor vandag nog van die goeie werk wat hulle gedoen het. Maar Here, jammer dat ons vergeet het dat daar soms agter elke een van daai bonatuurlike, suksesvolle mans, 'n vrou was, wat die huis aan die gang gehou het, wat die kinders versorg het, wat almal voorsien het, wat almal ondersteun het. Here, dankie. Dankie dat dit net U is wat hulle daai krag kan gee, sodat hulle dit kan doen. En help ons as mans en papas om hulle baie meer erkenning te gee. Help ons om baie meer oor hulle te kan brag, Here. Help ons om hulle in die stadspoort, met ander woorde, ook in die publiek te prys. Dankie vir elke kind en man wat vanmôre kan sê, ek eer die Here vir die vrou wat hy op my sy gesit het. Vrou wat in my sy geplaas was. Ek eer U daarvoor. En ek bid, Here, dat U ons sal help om mekaar te kan motiveer. Ons het vanmôre van 'n klomp mense gelees wat jare terug die voorbeeld kom stel het. Help ons as paas om in daai mans se voetspore te kan probeer stap. Maar help ons ook om nie dieselfde foute te maak wanneer dit by ons eie vrouens kom nie. Help ons om ons vrouens te ondersteun in die roeping, die gawe, die verantwoordelikheid wat U ook vir hulle gegee het. Ek kom bid vanmôre, Here, dat U ons as mans sal help om nie jaloers te wees of bedreig te voel wanneer ons vrouens funksioneer in hulle gawe of in hulle liefde, het sy dit is om te werk in 'n kombuis of om te ondersteun of om lief te hê of wat ook al dit mag wees nie. Daar's mamas wat soms vir ander kinders wil omgee en hulle wil intrek. Help ons om hulle te ondersteun, Here, want miskien is dit net daai een ding waarin sy voel, hierdie is God se plan, hierdie is hoe God my gemaak het, dit is my begeerte. En ek weet, en ek kan vanmôre getuig en vir u sê dankie, dat ek in my lewe kan sien, dat sodra jy jou vrou ondersteun in dit wat haar passie is, selfs dinge by die huis, soveel mooier is.
Help ons om ons vrouens en ons mamas te ondersteun, Here. Sodat U daardeur verheerlik sal word. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen.